Die Landbou-Navorsingsraad bied eersdaags weer hulle nasionale meester suiwelboer toekennings in die Wes-Kaap aan. Nou, vandag kuier Reinder Groenveld van die LNR hier by ons om ons meer te vertel. Reinder, baie welkom. Wat is die agtergrond van die kompetisie? Ek in die agtergrond van die kompetisie, dit is 'n nasionale kompetisie wat die LNR al sedert 2003 aanbied. En ons wil graag daarmee wil ons die mees prominente en die mees effektiefste suiwelprodusente uitwys. En daar is verskillende kategorieë, maar kan later by die kategorieë uitkom. Hierdie gesogte toekennings is 'n hoogtepunt op die suiwelbedryf se landboukalender en ons wil dit graag daarmee volhou daarmee. Gesels met ons oor die kriteria. Die kriteria is afkomstig van inligting wat ons uittrek uit die Intergis-stelsel en ons gebruik hiermee die nasionale databasis Intergis, wat die geïntegreerde rekenaar- en inligtingstelsel is in Suid-Afrika wat deur die LNR bedryf word en in stand gehou word tot 'n groot mate. Nou die kriteria wat ons gebruik is die produksiewaardes van die melk, die produksie van bottervet en proteïen, die reproduksie en dan die hoeveelheid laktasies vir 'n betrokke jaar in 2024 in hierdie geval, en verskillende ander waardes wat ons ook in berekening bring, is die hoeveelheid laktasies en ook die aantal koeie getoets tot die totale aantal koeie in die kudde wat op die lys lê. Ek sien die toekennings is op 13 November. So, watter toekennings is dit presies? Dit is die nasionale meester suiwelboer toekennings, ja, wat dan die volgende kliënte of die volgende kategorieë insluit, naamlik die kleinskaalboere, die medium grote skaalboere en die grootskaal suiwelprodusente. En dit is die drie belangrikstes. En dan is daar ook toekennings wat gemaak word vir die interkalfperiode en die totale en die gemiddelde somatiese seltelling in die kudde. Want so somatiese seltelling is een ding wat baie belangrik is vir baie suiwelprodusente, om te kyk of hulle gesondheid vir die kudde op standaard is. En daarom het ons 'n toekenning daarvoor. 'n Nuwe toekenning is in die korrektiewe dienste, waar ons die kudde wat die beste gevaar het vir 2024 gaan aanwys in Suid-Afrika. En ons wil ook bietjie blootstelling vir hulle gee, om seker te maak dat hulle ook kan deel in en verbeter in terme van bestuur en produksie en genetika. Nou, dis baie spesiaal. So, wie is julle vennote vir hierdie geleentheid? Ons vennote, die belangrikste vennoot is die Nasionale Departement van Landbou, of soos in Engels gesê NOA, National Department of Agriculture. Dan is daar ander vennote, soos Agri Expo, wat ons grotendeels help met die aanbieding van die dag. En dan ander vennote is Meadow Voere, Novo Voere, en ook Chimenique, dis 'n farmaseutiese firma, en ook Ecolab, en om dan van hulle name te noem. Ek wil hulle nie spesifiek almal noem nie, want daar is 'n hele lys name. Dis die vennote wat al jare lank met ons op pad stap. Verseker waardeer julle dit. Nou as ek nou hierdie geleentheid wil bywoon of enigiemand ander van die landboubedryf op 13 November, is dit moontlik? Ongelukkig nie in persoon nie, want daar is 'n groot beperking op die spasie. En ons, wat ons wel doen, na die geleentheid afgesluit het, dan gaan ons 'n skakel beskikbaar stel, sodat belangstellendes soos jy kan kyk hoe dit gegaan. En dan word die skakel word nie net aan jou gestuur nie, maar ook aan almal wat belangstel. Veral vir die suiwelprodusente in Suid-Afrika. Om hulle te motiveer om net beter en beter te kan doen onder die huidige landbou situasie met al die dinge wat kan skeefloop op 'n plaas. Ja. Reinder, baie dankie en baie sterkte met hierdie geleentheid en dit is dan die nasionale meester suiwelboer toekenningsgeleentheid aangebied jaarliks deur die Landbou Navorsingsraad hierdie jaar op 13 November en ek het gesels met Reinder Groenveld. Indien jy graag hierdie geleentheid wil bywoon, ongelukkig nie moontlik nie, maar ons gaan daaroor berig hier op Plaas TV en jy kan ook 'n skakel ontvang as jy na die tyd wil sien wie was vanjaar se wenners en waarna het hulle gekyk. Baie sterkte vir julle, Reinder.